Hallo, my naam is Ray Fernandez. Ek is een van die streeksbestuurders by Würth, Suid-Afrika. So net om julle 'n bietjie agtergrond te gee oor Würth, Suid-Afrika. Ons is al in die land van 1970. So Würth is 'n internasionale maatskappy. Ons moedermaatskappy is in Duitsland. Tans het hulle oor die 83,000 werkers wat vir hulle werk wêreldwyd. Ons het oor die 400 lynbesighede in die Würth groep. Ons is hier by NAMPO 2022. Ons het 2 jaar nou gemis weens COVID. Ons doen al NAMPO van 2005 af. En twee manne buite gestaan met hulle demo vans. So ek wil maar net vir die publiek buitekant 'n bietjie meer inligting gee oor ons maatskappy. So Würth, ons het verskillende divisies. Ons het wat ons noem ons automotive divisie wat vir die motorbedryf produkte aanskaf. En dan het ons 'n metaaldivisie, konstruksiedivisie, ons het 'n houtdivisie, 'n paneelklopperdivisie en ons is besig om nuwe divisies ook implementeer. Okay, ons is hierso, ons het oor die 700 lyn items. So tans is daar wonderlike specials op die skou. Ons het ons gooseneck spanners op die skou, ons het mooi messe op die skou, chemiese produkte, cutting grinding discs. Ons nuwe welding reeks wat ons nou onlangs geïmplementeer het in Suid-Afrika. En dan ook ons het 'n koordlose reeks en dat ons ook 'n koordreeks met ons power tools. Ons wil net vir almal wat ons ondersteun baie dankie sê vir oor die jare se ondersteuning. Sover vind ons die skou goed, baie goed. Gister het ons 'n baie goeie dag gehad, baie voete gehad. Ek dink vandag gaan nog 'n beter dag wees en ek sien uit na die res van die skou. Baie dankie.